Goeiemiddag julle. Het is baie lekker om weer met julle te kan gesels. Ja, na 'n lang dag op die pad is ons veilig hier met al die boeke waarvoor almal gebid het. Baie dankie vir die gebede. En die Here het ons werklik waar bewaar en gedra tot hierso. Voordat ons hierdie Sabbat opening doen, wil ek vra dat ons net die hoofde sal buig. Dan bid ons saam. Baie dankie ons Hemelse Vader dat U vir ons die voorreg gee om tot U te kom. Dankie dat ons U kan ken. Ag Here, ek wil vra dat U asseblief die gedeeltes wat ons hanteer uit U woord en uit U natuur, dat U dit sal seën, dat U vir ons 'n nuwe les uit hierdie eenvoudige dinge van die natuur kan leer, baie waarvan ons maar min weet. Ag Here, gaan asseblief voor ons uit en raak ons aan deur die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Nou ja, ons het nou besluit om vandag vir julle 'n bietjie meer van 'n paar interessante diere te vertel. Ons hou daarvan om soms as 'n gesin te kyk bietjie na wat die Here vir ons gemaak het. Hoe wonderbaarlik sy skepping is, en dis een van die interessante dingetjies wat ons soms doen vir ons godsdienstye. En nou wil ons vir julle van 'n paar interessante diere vertel. Ons gaan vir julle foto's op die skerm so tussendeur wys net van die diere, sodat julle daarom kan sien hoe hulle ook lyk. Nou die eerste diertjie waarvan ons julle vanaand wil vertel, is 'n Dorcas gazelle. So ek weet nie of ek dit als mooi reg uitspreek nie, maar hierdie bok kom in die Sahara gedeelte in Noord-Afrika voor. Nou, die bok sal verseker water drink as daar water beskikbaar is vir hom om te drink, maar wat hierdie bok so interessant en spesiaal maak, is dat hy kan al sy waterbehoeftes wat hy het, uit die kos wat hy eet, trek. In droogtetye konsentreer die bok dan ook sy urine, sodat hy dit in 'n tipe urinesuur, wat hy dan as 'n wit pilletjie kan uitskei, om sodoende soveel as moontlik vog terug te hou, en so min as moontlik water nodig dan te hê. Dis alles in 'n poging om water te bespaar. En nou die volgende bok wat ons julle gaan wys op die skerm, is 'n sand gazelle. Ek kan nie mooi die Afrikaanse name vir almal gekry het nie, maar hierdie bok kom in Saudi-Arabië of in Turkye voor, en die boksoort kan ook lang periodes sonder water oorleef, en hulle doen dit, is 'n baie interessante manier, hulle krimp hulle lewer in hulle harte, kan julle dit glo? En terwyl hulle lewer in hulle harte krimp, dan veroorsaak dit dat hulle stadiger asemhaal. En as hulle stadiger asemhaal, het jy al gesien as jy in die oggend as dit so koud is buitekant toe gaan, wat gebeur as jy uitasem? Sien nie so basempie, nee. Nou wanneer hulle hart en lewer krimp, dan haal hulle stadiger asem en dan verloor hulle ook minder vog deur uitaseming. Hulle kan dan ook hulle urine konsentreer en probeer herabsorbeer in droogtetye. So dis nog 'n spesiale ingeboude manier wat die Here vir hierdie diere gegee het om in baie droë omstandighede te kan oorleef. En die volgende diertjie wat ons julle gaan van vertel, kan julle vir my sê wat dit is? Hy het so vreeslike lang nek en hy het 2 lang bene. Nee, hy het net 2 lang bene. 'n volstruis, ja. Ons gaan julle 'n bietjie van 'n volstruis vertel. Nou, 'n volstruis kan ook in 'n baie droë omgewing oorleef. Hy kan ook met so min as moontlik water oor die weg kom. Ek dink baie van ons weet waar hulle hier in Afrika, Suid-Afrika voorkom, is maar droë gebiede. En hy het ook 'n manier om sy urine en sy uitskeiding self ook te konsentreer, laat dit so hard en droog raak, dat die enigste manier hoe hy dit kan uitskei, is deur 'n spesiale slijm wat hy produseer, om dit makliker te maak om dit uit te kry. En sodoende behou hy ook ekstra vog, dat hy nie die vog nodig het om al daai gifstowwe uit sy liggaam van ontslae te raak nie. En dan verstadig hulle ook, as julle op die fotootjie kan sien, is daar 'n prentjie van die volstruis se gesiggie van die nabykant af. Hulle verstadig ook die lugvloei deur hulle nasale kanaal, en dit veroorsaak ook dat hulle so min as moontlik vog verloor met hulle uitasemhaal. En dan, die volgende interessante dier, my kinders, wat ons julle gaan van vertel, en vir julle almal, is 'n kameel. Nou, almal van ons, dink ek, as ons weet van 'n dier wat in baie droë omstandighede voorkom, is dit die dier wat almal van ons heel eerste aan dink. Ons het almal geleer dat 'n kameel spaar water daar in daai boggel op sy rug, maar dis nie waar nie. Daai boggel stoor eintlik net vet, nie water nie. Maar, wat die kameel so wonderlik maak, is, hy haal water uit daai vet uit.
en hy gebruik die vet in tye van droogtetye om water te produseer om sy liggaam aan die gang te hou en so ook kos vir hom te hê. En hoe lank dink julle kan 'n kameel sonder water lewe? Hoe van julle wil 'n raai vat? Hoeveel dae? 10? 15 dae sonder water kan 'n kameel oorleef. Dis baie lank, né? Ek weet nie of ek kan meer as 2 weke nie 'n druppeltjie water drink nie. Ek dink ek sal baie swaar kry. En dan 'n dier wat nog meer water nog langer sonder water kan lewe as 'n kameel is 'n kameelperd. Ja, wel, jy is reg. 'n Kameelperd. Kan julle dit glo? Ek het dit nie geweet nie. Dit was vir my baie interessant om te leer. Nou, 'n kameelperd kry baie van of die meeste van sy voedinname uit die akasia blaar wat sy stapelvoedsel is in die dorre streke. En hy kan nou nie soos 'n kameel water stoor in sy liggaam nie, maar hy kry baie van sy waterinname deur die blare. En dan, wanneer hy wel by water kom, kan julle raai hoeveel liter water 'n kameelperd op een slag kan drink? My oë het so gegaan toe ek dit lees. 45 Jy het nou net gelees, ja, 45 liter water op 'n slag kan 'n kameelperd drink. Dis dan wonderlik hoe die Here die diere almal aangepas het om in die streke waarin hulle lewe te kan oorleef. Dan, op die volgende skyfie gaan julle nou 'n baie interessante diertjie sien. Hierdie diertjie se naam is 'n kangaroo rot. En hy is vreeslik mooi. As julle kan kyk op die prentjie, hy het sy naam gekry omdat hy sulke groot sterk bene het. As julle kyk, sy agterbene, sy onderbene is baie groot en sterk. Hy is nie familie van die kangaroo nie, maar hy het sy naam gekry omdat hy sulke sterk bene soos 'n kangaroo het. Nou hierdie klein diertjie kan die langste sonder water oorleef van enige dier wat daar op hierdie aardbol is. Hy lewe net 3 tot 5 jaar. En hierdie diertjie kan sy hele lewe gaan sonder om een keer water te drink. So hy kan vir 3 tot 5 jaar lewe, Nelrie, sonder om een slukkie water te vat. Kan jy dit glo? En hy kry al sy vog uit die saadjies wat hy eet. So hy hoef nie eers water te drink nie. Hy kom in die Dooie Vallei in Amerika in Oos-Kalifornië voor. Hy's baie mooi. Hy bly nou nie in ons land nie, maar dis 'n baie interessante diertjie, né? Nou heel laastens wil ek graag met julle vertel van 'n baie interessante gogga. Nou as julle na die prentjie kyk, sy groot naam is ek hoop ek spreek hierdie reg uit, is 'n Tenebrooinet besie of 'n toktokkies, een van die toktokkie besies. Nou hy woon in die Namib-woestyn in Suider-Afrika. Daar is omtrent 3500 verskillende tipe toktokkies spesies wat daar is, waarvan 200 van hierdie spesies in die Namib-woestyn voorkom. Nou hierdie toktokkie, wat hom so spesiaal maak is, hy het 'n verskriklike unieke manier om water in die woestyn in die hande te kry. Ek weet nie of julle weet nie, maar in die Namib-woestyn reën dit baie, baie min. Hulle sê, ek het nou gaan kyk op Google, hulle sê dit reën maar net 76 mm in die hele jaar soms. So dis baie min water, dis regtig nie, dis nie baie water nie. En hierdie ou besie moet in kreatiewe maniere gebruik om te kan oorleef in hierdie dorre omstandighede. En weet julle wat doen hy? Elke oggend baie vroeg, wanneer ons seker nog in ons beddens lê, wanneer die mis so oor die sandduine aankom, dan hardloop hierdie toktokkie spesie tot op die boonste punt van 'n sandduin. En dan, weet julle wat doen hy dan? Dan doen hy 'n kop staan op die sandduin, op die hoogste punt van die sandduin. Nie 'n handstand nie, 'n kop staan. So hy sit sy koppietjie neer op die grond en hy lig sy boude in die lug as sy boude in die lug is. Hoekom dink julle doen hulle dit? Hulle versamel die mis wat dan oor die duine kom, gaan sit dan vas op sy gladde lyfie en op sy bene, en dan kollekteer die druppeltjies bymekaar, totdat dit 'n groot genoeg druppeltjie maak, en dan hardloop daai stroompie af teen sy lyfie, tot by sy mondjie wat hier onder op die grond oop is. En dan vang hy daai druppeltjie water op en hy drink dit. Dis nie baie water wat hy so versamel nie, maar dis oor is genoeg vir hom om in sy behoeftes te voldoen vir water. Nou, elke lewende wese het water nodig om te kan oorleef. Ons as mense is niks anders as enige van hierdie diere nie. En dis wonderlik om te kan sien hoe die Here elke dier aangepas het om wel water in min omstandighede en moeilike omstandighede te kan oorleef. Nou mense
kan nie baie lank soos diere oorleef sonder water nie. Ek weet nie of julle dit weet nie, maar ons kan langer sonder kos regkom as sonder water. 'n Mens kan maar net 3 tot 4 dae oorleef sonder 'n druppeltjie water. Ons kry ons vog in, op watter manier dink julle? Hoe kry ons vog in, mense? Deur water te drink? Ja, water te drink en ook deur ons kos, né? Net soos die kameelperd deur water deur die blare kry en die daai kangeroerodde deur die saadjies kry wat hy eet, kry mense dit ook in deur kos wat hulle eet, nie net deur water wat jy drink nie. Jou liggaam het dit vir ons wonderbaarlike vermoëns gegee om water uit kos uit te trek. Ek weet nie of van julle al gevoel het as julle honger is of vreeslik dors is en jy het 'n appel by jou nie, en jy eet daai appel, dan les dit dan jou dors soos wat baie keer 'n glas water nie eers kan doen nie. So die Here het ons liggame ook wonderbaarlik gemaak. Maar elkeen van ons het nie net water nodig wat ons kan drink, wat ons uit 'n kraan uit kry of uit 'n dam of uit 'n rivier uit nie. Ons het 'n ander tipe water ook baie nodig. Nou in die Bybel lees ons in Johannes 4 vers 14 waar Jesus homself ook met water vergelyk. En daar staan: "Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe." Nou Jesus kan ons help om ware geluk en vrede te smaak. Nou hoekom drink elkeen van ons nie vandag van sy water nie? En ons drink totdat ons vol raak daarvan. Ja, dit is 'n goeie vraag, nee. Baie keer slaan ons hierdie belangrike deel van ons lewe oor, om van daardie lewende water te drink. So kom ons maak 'n besluit. Daar's geen beter tyd as vandag om 'n besluit te maak om van daardie lewende water te neem. Ek gaan vra dat jy net so sit, dan doen ons 'n gebed, en na die gebed sal ons afsluit met 'n lied. Baie dankie, Here, dat ons kon leer van hierdie wonderlike diere wat U gemaak het. Ag Here, daar is geen manier dat ons kan verstaan of heeltemal ten volle begryp nie, want dis U almag wat dit bymekaar gesit het. Heer, maar een ding weet ons en besef ons, en dit is dat ons U nodig het. Dat ons die lewende water nodig het, Here, dat ons U woord nodig het. Ons vra dat U ons asseblief die krag sal gee om die dissipline aan die dag te lê, om elke dag met U deur te bring, sodat ons nie dors word aan daardie lewende water nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. And then I heard my Savior speaking, draw from my well that never shall run dry. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole.
geseënde Sabbat vir julle.